Lucia lees. Hallo liewe lesertjie, vandag lees ons 'n boekdash storie Lawwe Luidier, geskryf deur Paul Kennedy met illustrasies deur Graham Patterson en ontwerpe deur Mick Mulgrew. Kom lees saam. Eendag kom Luidier hier aan en hy gaap. Ek so vaak. Ek dink ek moet dadelik gaan slaap. Ek weet ek kan swaai, ek weet ek kan klim, maar slaap is my gunsteling ding. Hierdie tak lyk perfek. Dis bo in die boom. En jy, dink jy ook ek sal lekker kan droom? O nee, lawwe luidier, dis kameelperd se plek. As hy dink jy's 'n happie, beland jy in sy bek. Hierdie tak lyk perfek. Dis bo in die boom. En jy, dink jy ook ek sal lekker kan droom? O nee, lawwe luidier, daar's 'n bynes daarbo. Jy sal nie kan slaap nie. Jy kan my maar glo. Hierdie tak lyk perfek. Dis bo in die boom. En jy, dink jy ook ek sal lekker kan droom? O nee, lawwe luidier. Dit is arme slang. Nie 'n tak nie. Ai tog. Nou maak jy hom bang. Hierdie tak lyk perfek. Dis bo in die boom. En jy, dink jy ook ek sal lekker kan droom? O nee, lawwe luidier. Daardie voël raas te veel. Jou slapery kan hom maar bitter min skeel. Klim net bietjie hoër, hoor luidier hul sê. Dis net die plek as jy wil gaan lê. Die voël, die kameelperd, die bye, die slang is bly dat ou luidier sy slaapie kan vang. Fluit, fluit, die storie is uit. As jy van die storie gehou het, druk die duimpie, deel hom met jou maats en volg ons vir nog lekker stories. Sien jou volgende keer saam met Lucia Lees.